Ek het jou al 'n paar belaglike goed sien aanvang, maar die vat die koek. Reël nommer 1. Jy praat nie as 'n man aan lê om te pad nie en hierdie is nie belaglike goed nie. Hierdie is ek wat besig was om my padding te oefen. Oefen jou padding met 'n poepskoep. Ja, as ek die volgende golftoer wil wen, moet ek nou al my kansse gebruik om aan my padding te werk. Nou maar goed, Tiger Els. As jy eendag klop pad wat met die honde rond speel het, dan kom fiksie die wasmasjien soos ek jou gevra het. Wat presies is fout met die wasmasjien? Ons een of ander setting wat verkeerd is, want vandat ons terug is met vakansie, krimp al my klere. Die probleem is nie die wasmasjien nie, my skat. Die probleem is die yskas. Nou maar goed. Wat nie as 'n man aan lê om te pad nie. Toch. Jy praat nie as 'n man be. As 'n man aan lê om te pad nie. Jy's my beauty and that's your beast. Vinnige dankie aan al ons sponsors hier op die QMAN page. Vir meer inligting oor hierdie besighede, besoek asseblief die caption in elke video.